En daar's hy. Welkom julle almal nou offisieel. Dis lekker om julle hier te hê en dis lekker om saam met julle te wees. Ek het so deur die COVID tyd 'n hele paar keer oorweeg dat ons moet saam kuier, maar ek moet bieg, ek het ook deur molasse geswem en besef vir op 'n stadium dat dalk is dit nou die tyd wat ons almal al van die einde van die groot lockdown is, maar ons sit met al die onsekerheid dat ons nie weet wat gaan vorentoe gebeur nie. En dat ons sommer net saam kuier en saam praat en dalk sê ek iets wat jou gaan help. Dalk is daar 'n aanduiding wat 'n deur vir jou oopmaak. Daaronder gaan julle sien is chat. Enige tyd daai moenie verkieslik nie onder mekaar chat nie, maar probeer om elke vraag wat jy het sommer dadelik daarin te sit. Dan gaan ons nie einde vrae antwoord en as iets onduidelik is, geef my 'n aanduiding. Wys, spring, doen iets. Dat ek weet, okay, nou moet ek stop of unmute yourself en vra net. Dit gaan die maklikste wees. Nou baie mense vra vir my wat is 'n lewensafrigter en baie van julle het al van my goeters gehoor. Ek help meestal mense met uitdagings. My man maak my mal, wat kan ek doen? As ek weer een keer daai skoonma hoor wat dit en dit en dit sê, gaan ek iets oorkom. My kollega by die werk vang my heeltemal. Ek is besig om af te spiral, ek weet nie hoe gaan ek uit hierdie gat uitkom nie. Mense wat met uitdagings sit, of dit werk is, of dit mense is, daardeur help ons, en dan ook mense wat 'n doel wil bereik, iemand wat wil gewig verloor, iemand wat wil 'n marathon gaan hardloop, iemand wat 'n gesonder leefstyl wil hê, wat wil ophou drink, wat wil iets bereik en hulle tyd beter benut en sê luister maar, ek wil hierdie jaar net bietjie kyk wat maak ek met my tyd. Ek mors soveel tyd en daar's beter maniere om dit te doen. En hoe kom ek uit hierdie groef uit? Nou, ek is nie 'n Christian Life Coach nie. Ek gaan nie alles vir Christianese nie en ek gaan nie alles 'n goddelike antwoord voorsoek nie. Maar Jesus is my basis. Ek kan nie sonder hom probleme oplos nie. Ek kan nie vir julle 'n oplossing gee as ek nie vir julle Jesus kan saamgee nie. My arms is afgekap as ek letterlik net by life coaching moet bly. Nou gaan ons begin met die brein. Hierdie ding wat tussen ons ore is. In die twee dele wat ek nou sommer net baie eenvoudig oor gaan praat, is die limbiese deel en die prefrontal cortex. Ek gaan gou vir julle hierso wys. Nou ek meen die brein is baie gekompliseerd, maar ons prefrontale cortex is ons voorbrein. Dit is waar ons dink, dit is waar ons planne maak, waar ons van afredeneer, waar ons vooruit beplan. Dit is basies die volwasse brein. En dan ons limbiese stelsel het jou tot nou lewendig gehou. Hy is die ou wat ons noem hom ook ons reptielbrein of ons primitiewe brein. Hy wil hê dit moet net goed gaan en hy hou niks van pyn nie. En hy hou jou lewendig tot nou en hy is soos die kind, die primitiewe deel. Hy was goed vir voorplanting en hy het ons mensdom tot hier gebring. Hy het vir ons gesê, luister, terwyl ons in die grot bly, daar buite is 'n leeu. Wees verskriklik versigtig, moenie uitgaan nie. En hy is ongelooflik effektief. Hy gaan regtig probeer om jou te beskerm, want sy hele doel is om jou veilig te hou. So as jy 'n nuwe projek aanpak, dan is hy die ou wat gaan sê, luister Gil, maar dink jy regtig jy moet dit doen? Jong, weet jy, dis baie nicer. Kom sit hier op die couch by my, sit hier op die bank, en ons maak 'n pak chips en ons kyk series. Dis wat mens doen om lewendig te bly. As jy al hierdie vreemde goeders daar buite gaan doen, dis waar die gevaar is. Dalk gaan jy nooit lewendig hier uitkom nie. Ons kan hom ook ons sondige natuur noem. Mean girl. Eintlik behoort niks wat enige een vir ons sê, ooit ons te pla nie.
Want ek dink wat ons vir onsself sê, is baie erger as wat enige iemand ooit vir ons kan sê. Daai mean girl wat jy die heeltyd het, daai self-talk, wat jy sal dit vir niemand anders sê nie, maar jy waag dit om dit vir jouself te sê. Nou daai grotvrou, daai sondige natuur, daai girl moet ons leer ken. Want dit is die een wat vir ons elke keer gaan kortwek. Die brein probeer net om baie funksioneel en effektief te wees. Maar dit help ons nie meer in 2020 nie. Daar is nie meer leeu's nie. Ons hoef nie in ons veg en ons vlug in te gaan nie. Inteendeel, om nou in jou veg en jou vlug in te gaan, maak groot moeilikheid. Dit bou nie verhoudinge nie. En daarom moet ons soveel as moontlik in ons prefrontale korteks beweeg en daarvan af funksioneer. As ons net uit ons oerbrein uit en ons reptielbrein uitgewerk het, dan was dit maklik. Dan het ons op die bank gelê, glas wyn, pak chips, lekker chocolates, nog koekies, kyk series, doen net absoluut niks. Jy gaan nie uit nie, en as iemand naby kom, verskree jy vir hulle en klap die deur toe en daar's net geen beheer nie. Maar dit dien ons nie. Dit het dalk die leeu's laat weghardloop. En as jy nie jou tande geborsel het vir 5 dae nie, dan het dit verseker die leeu's laat weghardloop. Maar dis nie wat ons nou mee doen nie, en dis nie waar ons nou trek nie. So nou moet ons soveel as moontlik teruggaan en na ons prefrontale korteks inwerk. En as ons kyk na die paaie wat ons nare talk deur die jare geloop het in ons brein, dan is daar nie 'n hoofpad in Suid-Afrika wat dit kan beskryf nie. Dan is dit soos hierdie autobane in Duitsland. Hy's wyd, hy's groot, hy's glad. So onmiddellik gaan jy met jouself talk in daai uitgetrapte, miserabele pad in, wat net vir jou vertel, luister, ek maak dit nie. Nou, ek het 'n voorbeeld wat ek altyd gepraat van velcro. Julle ken velcro? Daai girtsgarts. Nou, as jy 'n stukkie watte naby die growwe deel bring, en hy daaraan vasgehaak, dan sukkel jy om dit weer af te kry, want hy gaan haak vas. En so het ons velcro strips binne in ons, wat deur die jare mooi vasgeplak is met bolle wol. En van daai bolle is regtig groot. Graad 1 juffrou wat vir jou sê, man, jy slordig, kan jy nie net bietjie regkom nie? En hy gaan sit vas op jou velcro strip, ek is slordig. Kan jy nie net bietjie kyk wat jy doen nie? Jy's maar jy stupid. Regtig? Is dit die beste wat jy kan doen? En al daai boodskappe wat ons kry, gaan sit op ons verskillende velcro strips vas. Nou bak ons 'n koek vir die bazaar. En volgende week sê Tannie Sunny, ek het verlede week daai koek gekoop. Mense, maar was dit nou droog? Wat gebeur met jou? Jy raak so klein, daai velcro strip kom uit, van ek is nie goed genoeg nie, ek kan niks reg doen nie, ek is nie bekwam nie, ek het dit nie. Ek is 'n failure, en jy gaan in shame in. En daai hele rits velcro strips kom uit. En jy reageer vanuit jou reptielbrein. Want daar was geen prosesering nie. Daar is nie 'n meganisme in jou kop wat gaan prosesseer. Hoe vat ek dit wat hierdie vrou gesê het, saam met my velcro strip wat uitgekom het, die gedagtes wat ek gedink het, wat ek nie eers besef het ek gedink het nie. En onmiddellik kom die stortvloed uit. Of jy veg of jy vlug. Jy beklei en is verbal en sê vir haar, luister maar, jy hoef nooit daai ou koek te gekoop het nie, niemand het jou geld nodig nie. Of jy krimp net en raak weg en gaan hê 'n pity party die res van die week oor hoe sleg jy is. En jy maak al hierdie
beloftes aan jouself. Ek sal dit nooit weer doen nie. Ek sal nooit weer myself so blootstel nie. Niemand sal ooit weer so iets aan my doen nie. En al daai goeders werk teen jou. Nou as ons klein is, ek onthou spesifiek die eerste keer wat ek die begrip gekry het. My tannie het op 'n plot buite Pretoria gebly en ons het baie daar gekom. En as ons nou klaar in die teetuin gewerk het, dan het ons afgegaan rivier toe. En kyk, dit was 'n rivier, hoor. En dit was 'n berg daar af. En halfpad teen daai berg af het ons piknik gehou, want dit is baie ver. Dan as ons by die rivier uitgekom het, dan het ons kleilaat gespeel. Natuurlik mag ons nie, en ons mag nie alleen rivier toe gegaan het nie, so jy moes gaan verduidelik het, hoekom het jy al hierdie modderkolle op jou nuwe hemp, maar that's besides the point. Toe, kleilaat nou nie meer die inding nie, en die lewe gaan aan, en ek was seker so 18, 19, toe gaan kuier ek weer, en ek en my niggie besluit, ons gaan nou weer vir all-time sake bietjie af rivier toe. En loop en gesels, en woeps, waps, hier is ons by ons halfpad stop, waar ons piknik gehou het. Ek sê vir Sandra, maar dit was vinnig. Ek onthou hoe lank dit was vroeër jare. En ons gesels daaroor, en ons loop af rivier toe. En daar's nie 'n rivier nie, dis 'n stroompie. En dis nie 'n berg nie, dis 'n heuweltjie. En ewe skielik besef ek, en ek onthou presies my kinderprentjie, dat daai kinderprentjie is Kamaland. Dis nie die waarheid nie. Maar daai waarheid het ek vir 20 jaar saam met my gedra. Nou, dis nie iets groots nie, dit is nie hierdie emosionele goeders nie. Maar dis om te illustreer, hoe ons goeders as klein mensies, en as jonger mense, en as verskillende stadiums van jou lewe mense, ervaar. En dan maak ons daai die waarheid. Ek is nie goed genoeg nie. Ek kan niks reg doen nie. Ek gaan nooit iets klaar maak nie. Ek gaan nooit deur hierdie goeders kom nie. Ek kan nie 'n bydrae lewer nie. Ek is te min. Ek is te niks. Ek sal nooit 'n man kry nie. Ek sal nooit 'n gesin hê nie. Ek sal nooit 'n besigheid hê nie. En al daai goeders begin in jou kop sirkel en sirkel, en dit raak loop thoughts. Gedagtes wat breinlisse raak, wat net aan en aan en aan gaan. Dis amper asof dit op repeat is. En as ons nie iewers in ons lewe tot 'n punt kom waar ons besef, luister, hierdie dien my nie, dit werk nie vir my nie. Kom ek kyk hierna, en baie keer gebeur dit na egskeidings. Groot dinge wat in jou lewe gebeur het, mense wat besighede verloor het, iets wat werklik gebeur in jou lewe wat jou tot stilstand druk. Dan begin mense uitpak, en dan begin hulle kyk, maar wat gaan hier aan? En dan kom ons agter, maar daai idees wat ons gehad het, wat op ons velcro strip sit, wat ons op 3 jaar gekry het, 5 jaar, 7 jaar, 8 jaar, het ons waarheid gemaak en ons lewe daarvolgens. Daar's niks wat jou wêreld meer beperk as hierdie gelowe wat ons het nie. Ek het nog nooit iets gesien wat drome so steel soos dit nie. En ek glo, hoe meer ek met life coaching aan die gang is, hoe meer maak God vir my sin. Hoe meer gee dit vir my die to-do, want ek onthou hoeveel keer het ek hou van vra, en ek is 'n redelike analitiese brein. Hoeveel keer het ek in kerkdienste gesit wat ek net vir daai dominee wou sê, maar hoe? Julle moet dit en dit en dit doen, en broers en susters, as ons nou al hierdie goeders doen, dan is dit nou presies soos ons moet wees. En dan het ek altyd daar gesit en gedink, maar hoe kom jy daarby uit? Wat is die hoe tot dit? En met lewensafrigting het ek die hoe gekry, in soveel opsigte. COVID-19 het ons getref. En soos die huis wat op die sand gebou is, en die huis wat op die rots gebou is, julle ken Matteus van daai hele storie.
het baie van ons agtergekom, maar luister, ons huis sit op die sand. Ons mure het begin bewe, ons dak het begin afwaai en hierdie storm het ons huisie geruk. Ons kop weet, ons huis moet op die rots wees. Ons het geen idee hoe kry ons huis op die rots nie. En vir my is hierdie lewensskills wat jy leer, hierdie maniere van dink, hierdie ontbloting van wat gaan in ons koppe aan? Want onthou, God het vir ons emosies gegee. Jesus het gehuil. Emosies en gevoelens is nie ons probleem nie. Dis wat ons daarmee maak. Dis wat ons dit maak beteken wat ons probleem is. En as ons nie hierdie skills het nie, dan is ons soos die spreekwoordelike in, ek dink is Jakobus, wat jy soos iemand is wat deur golwe rondgegooi word. Dan is jy bo, dan is jy onder, dan is jy onder, dan is jy bo. En jy gaan maar net saam met dit. Jy het nêrens 'n anker nie, daar's nêrens daai vastigheid nie. Ons weet God is ons vastigheid. Ons weet dit, maar hoekom lyk ons emosies dan so? Hoekom kry ons dan so seer emosioneel? Hoekom gaan ons deur hierdie pyn as God ons vaste fundament is? Waar mis ons die punt? En vir my is hierdie skills daai missing link wat daarin kom. Ons gevoelens is nie ons lewe nie. Maar baie mense lewe daarvolgens. As ek so voel, gaan ek dit en dit doen. En as dit so voel, dan sal ek sukses kan behaal. Gevoelens is 'n rigtingaanwyser. Hy sê vir jou, iets binne in jou is besig om te gebeur. Ons hoef nie altyd daarop te reageer nie. Ons kan net daarna kyk. En baie keer is ons so bang om die emosie te voel, dat die weghardloop van die emosie veroorsaak ons grootste pyn. Ons weet hier's onsekerheid met COVID. Ons weet daar's baie dinge wat ontstellend is, wat ons nie weet nie. Dis die eerste pandemie wat die wêreld tref, waar mense met soveel inligting sit. Nog nooit was daar 'n pandemie waar mense binne sekondes geweet het wat gaan in Italië aan nie. Wat hulle weet wat gaan in New York aan nie. Niemand het dit voorheen geweet nie. En dit gee vir ons 'n valse idee dat ons moet weet wat aangaan. Ons moet die toekoms kan voorspel. Ons wil weet en daai wil weet oorsaak 'n groot angstigheid in ons. Want ons gaan nie weet nie. Wat is die waarheid van die lewe? Dit bestaan uit 50 goed en 50 sleg. Ons wil almal Hollywood lewens hê. Ons wil almal daai geluk hê wat Hollywood het. As jy vir mense vra, wat wil jy wees? Wat is jou grootste begeerte? Ek wil gelukkig wees. En net daai gedagte veroorsaak die grootste pyn. Want jy verwag van jouself en van die lewe om 100% van die tyd gelukkig te wees. Girl, vat jou pols. Is daar 'n pols? Dan lewe jy. En dan gaan jy nooit 100% gelukkig wees nie. Sorry as ek nou vir die eerste keer hierdie slegte nuus vir jou bring. Die natuurlike normale is 50-50. En wanneer dinge sleg gaan, wanneer dinge skeefloop, het niks verkeerd gegaan nie. Luister mooi na my. Wanneer daar moeilike tye kom, het niks verkeerd gegaan nie. Dit is wat dit is. Staan 'n rukkie by my stil en dink dat COVID miskien presies moes wees wat dit is. En hoe weet ons dit? Want dit is wat dit is. Ons kan nie daarteen beklei nie. Ons kan nie daarteen stry nie. En ons bly in die werklikheid. En ons bly in die vandag. En ons bly met dit wat ons weet ons kan doen. En COVID is hier. Hoeveel ons daarteen stry, hoeveel ons daarteen beklei, dit maak seer, dit maak moeg. Hoekom is COVID hier? Dit is verkeerde vrae. Dit is die goeters wat die pyn veroorsaak, wat die angs bring, wat die onsekerheid bring. Julle het maar al hierdie sien teken en ek kom weer terug daarheen.
Oeps, die een is baie skeef. Hierdie is ek, en ek het net beheer oor ek. Kan julle sien? Die bord lyk of hier nou weer een of ander lig is. En hierdie is ander mense. Hierdie is nou ons skoonma, ons suster, ons man, ons niggie, ons tannie, ons baas, wat ons nog altyd wou verander. En ek het vir jou bittere slegte nuus, dit gaan nie werk nie. Ons kan nie iemand anders verander nie. Die enigste een wat jy kan verander, is daai girl. Ek, me, myself. Dis die enigste een. En dit is ons job. En ons kry dit nie eens reg om ons te hanteer nie. Manage yourself 101 het ons almal altyd, nog elke dag, bietjie misgesit. Maar dan wil ons hulle gaan hanteer. Ons kan hulle uitsorteer, maar kom ons begin hier, want dis die enigste plek waar ons kan 'n verskil maak. Dis die enigste een wat ons kan uitsorteer. En dan hierdie, kan jy noem die universe, God. Maar as dit God is, en God is so amazing, en hy is so groot, hoekom lyk die wêreld soos dit lyk? Nou hierdie is 'n hele reeks op sy eie wat ek nooit sal aanbied nie. Maar in kort, hierin is die drie eenheid. God, die Heilige Gees en Jesus. En hulle het die mens geskape. En die mens was happy en God was happy en die hele storie was baie mooi. Toe kom die duiwel en dis die eerste groot leuen wat gebeur het. En hy sê vir Evaitjie, as jy van hierdie boom eet, gaan jy so amazing wees. Nou het julle al stil gestaan by daai boom. En hoeveel van ons het saam met Eva die leuen geglo dat die boom jou gaan slim maak? Hoekom het God ons nie van daai boom laat eet nie? Omdat hy mean is? Nee, omdat hy presies geweet het wat aan daai boom was. En daai boom se vrug het ons nog tot vandag. Dit is wetywer, vergelyk, jou eie koninkrykie bou, al hierdie slegte goed was die vrotvrugte aan daai boom wat die duiwel vir Eva mee verlei het. En dit is waarmee ons nou sit. En toe het Jesus gekom en hy het weer die brug gemaak tussen ons en God. Al gaan ons deur moeilike goeters, is dit nie te sê God gaan dit verander nie, maar ons weet God is by ons. Toe Jesus nou hemelvaart wat ons nou verlede week gevier het, toe hy hemel toe is, het hy vir ons gesê, hy laat ons nie alleen agter nie. Hy los vir ons die Heilige Gees. So wat se moeilikhede ook al gebeur, en ons kan nie sê met COVID en die toekoms, gaan daar nie moeilikheid wees nie, gaan daar nie swaar wees nie. Onthou 50-50, niks het verkeerd geloop nie. Dit is hoe dit is. Maar ons weet altyd dat hy is by ons. Corrie ten Boom het vir haar pa gevra, wat maak ek sonder pappa, as pappa die dag doodgaan? Ek sal dit nooit oorleef nie. En haar pa was 'n vreeslike wyse man. Toe sê hy vir haar, Corrie, as ek en jy Amsterdam toe gaan, wanneer gee ek jou treinkaartjie vir jou? En sy sê, pappa, wanneer ons op die trein klim? En hy sê, presies. Jy het nie daai treinkaartjie nodig wanneer jy by die huis sit nie. Maar jy het daai treinkaartjie nodig die oomblik wat jy op die trein klim. Met ander woorde, hier waar ons nou sit, kan ons nie sien hoe God ons gaan dra deur, wat is jou grootste nagmerrie? Dink net vinnig gou vir my, wat is jou grootste bang? Jou kinders verloor? Jou besigheid verloor?
Heeltemal haweloos wees. Jou grootste bang in die lewe. En ons kan nie nou dink hoe ons ooit daardeur sal kom nie. Maar ek verseker vir jou, die oomblik wat jy by enige iets kom, waarvoor jy nie die krag het nie, gaan jy daai kaartjie kry. En die Heilige Gees gaan jou daardeur dra, hy gaan jou nie drap nie. Hy is daar vir ons. Ons ander pyn kom van wetywer en vergelyk en jou eie koninkryk bou. Daai oomblik wat jy voel, maar luister, wat is hierdie girl se storie dat sy nou 'n ding op Zoom wil hou? Wie dink sy is sy? Magtig, rarig. Girl, wie dink jy is jy? Dan moet ons weet ons eie koninkrykies word bedreig. Wanneer ons Facebook doen en Instagram en ons sien hierdie mense en man, hulle lewe is mooi en hulle die mooiste kinders en hulle gaan die mooiste plekke heen en dis net amazing. Hoekom lyk my lewe nie so nie? Ek het dit nie. Ag nee, my kinders se voortande is uit. Ag, hulle is maar 'n bietjie dom ook nog. Ag nee. My huis is nog de mekaar en lelik. Ek het nie daai mooi swembad nie. En waar sit jy? Waartoe gaan hy spiraal? Prrr. En dan die volgende dag gaan wonder jy nou maar hoekom voel ek nou so lelik en oud en dik en ongemaklik en jy weet wat het gebeur? Al daai velcro strips het jy gaan uittrek deur jouself. Jy en grotvrou het gaan sit en gewetywer met valshede, want sosiale media is nie eens waar nie. Dis 'n deel, dis 'n stukkie van selfs hulle goeie 50% wat hulle vir jou wys. Ons almal, niemand van ons wys die pity parties nie, niemand van ons wys die oggende wat jy die kombers oor die kop trek en sê, vergeet dit, vandag adult ek glad nie. Wie van julle het dit al op Facebook gesit? Nee, so strips. Ag, en wanneer ons seentjie 'n graad kry, en wanneer ons by die seentjie doen al die mooi goetertjies, dan is lekker en ons mag gedoen. En volgende jaar dan sien jy daai herinnering en is so van, yes, want jy weet, dit is jou topdeel van jou 50%. En vir jou is dit goeie herinneringe. Maar vir ander bring dit wetywer. En dit is so maklik om hier in te val. Nou, is hierdie die enigste pad wat daar is? Die pad van seer kry, die pad van, ek weet nou nie regtig hoe om hierdie te hanteer nie. Ek wil vandag vir julle sê, dat dis juis die pad van herstel, begin die oomblik as jy besef, maar luister, daar is heeltemal 'n ander pad. En daai pad, en daai mag vir daai pad, sit tussen my ore. Wie maak my seer? Me, myself and I. Wie kan dit beter maak? Me, myself and I. Ek dink altyd met Jesus wat in die graf was, en daai rotsat weg is voor die opening. Ons probleme in ons lewe, en net soos hierdie 3, is daar probleme wat net ek kan uitsorteer. En hierdie kop is 'n probleem wat net ek kan uitsorteer, ons gedagtes. Dan is daar probleme waar ons ander mense nodig het om net weer vir ons perspektief te bring. En dis waarvoor ons daar is vir mekaar, community. Ons is daar vir mekaar. Ons gebruik dit nie as ons hier is. My eie koninkrykie, ek voel so bedreig deur daai een, dat ek wil tog net nie hê iemand moet dink ek is nie okay nie. Of sy is so wonderlik en die waarheid is, die Bybel sê vir ons is 'n deel van 'n liggaam. En dalk vandag het ons nie die vinger nodig nie. Ons het dalk die oog nodig. Maar môre het ons presies net die vinger nodig en dan beteken die oog niks nie. So dit help nie die oog en die vinger en die tand en die toon en die, wat is daar nog?
is in kompetisie met mekaar nie. Want het julle nou al gesien, ons haal die mond uit en ons sit 'n hand hierso. Dit gaan nie werk nie. Maar ons as mense wil 'n ander een se talente hê, sodat ons as 'n hand die mond kan gaan raak. Hoekom kan ons nie net besef, ons is 'n amazing hand nie? Jy is 'n amazing toon. Jy is 'n amazing oor. En hoe meer ons God ken en wie hy is, en hoe meer ons ken, meer gaan ons sê, luister, maar ek is 'n okay oor. Ek kan dalk nog nie sê ek is 'n amazing oor nie, maar ek is 'n okay oor. En dan later, maar hierdie talent van my, kan ek my puzzelstukkie volmaak, wat in God se koninkryk is. Want dit is die ultimate. Daai puzzelstukkie wat net joune is, in hierdie groot puzzle van God se mense, is daai enetjie, een met jou naam op. En net jy kan hom volstaan. En dit maak nie saak hoe klein jy op jou eie puzzelstukkie gaan raak nie. Niemand gaan daai stuk volstaan nie. Dis jou puzzelstuk. Of jy vul dit, of dit 'n gat in die koninkryk. Dit gaan nie oor jou nie. Jou gawes is nie daar oor jou nie. Dis nie daar vir jou koninkryk nie. Dis daar vir sy koninkryk. En hierdie bly die heeltyd 'n regstelling van gedagtes. As jy agterkom, en dis waar gevoelens inkom, daai kriebel in jou hart, dan weet jy, ek is hier iewers besig. Ek is nie daar vir sy koninkryk nie. Maar jy kan net vir sy koninkryk werk en jou puzzelstuk volmaak, as jy weet wie jy is. As jy jou eie rug het, as jy kan sê, luister, ek is okay. Dit maak nie saak wat jy van my sê nie. Ek is okay. Ek weet wie ek is, ek weet wie my God is. Dan kan ek my puzzelstukkie doen. Nou, as ons met ons emosies en ons gevoelens sit, dan kom ons op punte waar dit net nie lekker is nie. Groot vrou kom in en sy sê, luister girl, hierdie is seer, hierdie is moeilik. Ek gaan terug en ek gaan op my bank lê en ek gaan chips eet en 'n wyn drink, en ek sal kyk of ek dalk iets doen, maar hierdie is my scenario. En daai goed wat ons gebruik om die pyn weg te vat, noem ons buffers. Het jy al gesien as julle internet sleg is, en hy wielietjie gaan so, en hy buffer, en hy buffer, en hy buffer, en hy staan net so stil? Het julle dit al gesien? Daar is nie beeld nie. Daar is nie meer 'n storie nie. Daar is net 'n goeie niks. Nou as ons aanhou buffer, beteken dit ons werk nie op ons gedagtes nie. Ons weet nie waar ons staan nie. Ons wil net hierdie seer en hierdie moeilik so ver as moontlik van ons af weghou. En daar's geen shame daarin nie. Ons almal doen dit. Ons almal het een of ander manier van buffer. En soos ek gesê het, wanneer maak ons klaar daarmee? Want baie mense sê, maar luister, ek is al hier deur. Ek moes beter geweet het. Al wat dit sê is jy het begin met 'n gees van hoogmoedigheid, van ek moes beter geweet het. En die ander ding is, jy lewe nog. Met ander woorde, jy gaan weer daardeur gaan, en weer daardeur gaan, en weer daardeur gaan. En die diepte waarin jy sak, is minder. Maar niemand van ons gradueer in die lewe nie. Sekere goed maak jy mee klaar, en sekere goed maak jy nie mee klaar nie. Maar buffers dien ons nie. Buffers help ons nie. Buffer is presies wat dit doen. Njoing, njoing, njoing. En niks gebeur nie. En ons kan aanhou daarmee, en ons almal is op verskillende dele van ons lewe, en op verskillende paaie, en miskien maak dit alles nie nou vir jou sin nie, en jy dink, ja, is so, maar weet jy, dis net soveel werk as om in die kamer te gaan hardloop, so, kom ons gaan slaap eerder, is baie makliker. En vir iemand anders maak dit sin en sê, flip, dis die switch wat ek gesoek het. Hierdie ding skakel nou vir my aan. En die een wat nou besluit het, hy gaan bietjie slaap, dalk het hy dit oor 2 maande nodig, of sy.
En dan kom dit in. Ons is nie almal op dieselfde plek nie. En daar's geen shame in ons buffers nie. Alles wat in die lig kom, alles wat jy luister, daai eerste 2 weke van COVID het my so vasgevat. Ek het so min geweet hoe om my eie life coaching te doen. Al wat ek gedink het is, dalk is daar nooit weer genoeg nie. Almarie, maar dis nie waar nie, maar dalk is daar nooit weer genoeg nie, so kom ons koop net nog chocolates, kom ons koop net nog lekkers. En ja, ons gaan nou weer agterkom hoe om 5 kilogram af te kry, maar dit is wat ek gedoen het, en dis interessant om te sien hoe jou brein werk. En vir die volgende week, kyk net bietjie hoe werk jou brein. Kyk wat se gedagtes kom in, maar jy mag glad nie judge nie. Jy mag net letterlik sit en kyk. Dis soos huis. En hierdie huis is nog nooit skoon gemaak nie. Want soveel keer weet ons moet gaan oefen. Want ons het dit geleer en ons het LO klasse gehad, liggaamsopvoeding en sport en al daai goeders en ons weet ons moet oefen. Maar as ons van 15 af werklike egte regte lewensskills gehad het, hierdie goeders wat 'n verskil maak, het ons nie nou gesit waar ons sit nie. Het ons nie nou geworstel op ons verskillende ouderdomme met seer en nie antwoorde nie. Dan het ons geweet hoe om te self-coach, dan het ons geweet hoe om ons spiere, ons mental spiere reg te maak. Maar ons het dit nie gehad nie. En daarom is dit nodig dat nou moet ons begin inkyk, maar sonder judgment. Doen elke oggend net 'n gedagte uitprint. Skryf neer hoe jy voel, goed en sleg. En dan daaruit gaan ons kan kyk, watter gedagtes kom elke keer op. Jy weet dit dalk al hier, maar dit is nodig dat jy dit op papier sien, want alles wat ons in die lig bring, alles wat ons kan sê, luister ek oor eet, luister ek oor drink, luister ek oor series, luister ek oor werk, luister ek oor oefen. Al daai goeders wat ons gebruik om te buffer, en ons bring dit uit en ons kan dit herken en kan sê, luister, hier is dit. Dan het dit nie meer aan mag oor ons nie. Dan kan ons begin werk daaraan. Maar solank soos wat ons dit afdruk in die donker en probeer daarmee deel hieronder, want ek kan dit doen. Jy weet, ons is mos oulik, ons weet hoe. Solank soos wat jy daai een het van amper selfwaardigheid van ek het niemand nodig nie, ek kan dit doen. En solank soos wat ons daar sit ons in buffer. En ons gaan nêrens heen nie, ons gaan nie vorentoe nie. Ek gaan gou weer 'n screen share doen om dit te verduidelik. Waar is hy nou? Is dit hy die? As hy, die model. Nou wat gebeur in die lewe is dat iets gebeur, een of ander omstandighede. Tannie Sunny sê die koek is droog. En onmiddellik is jy woedend. En jy wil aan jou gevoelens begin werk, want ek kan dit nie meer hanteer om so depressief te wees nie. Ek kan dit nie meer hanteer om so sleg te voel, minderwaardig te voel en altyd uit te voel nie. Maar dit is soos om die reservoir op die plaas, wat die kraak in het, en jy gaan hom probeer dit regmaak met die kraan in die huis. Ons kan net nie by die kraan doen nie, ons moet teruggaan na die dam toe, en ons moet die dam gaan regmaak. Nou, wat gebeur, Tannie Sunny het gesê die koek is droog. Dit is ons gebeurtenis, dis iets wat regtig gebeur het, dis 'n feit, en ons kan nie daarmee stry nie. En maak seker dat dit regtig 'n feit is, om terug te kom en te vra, wat is die waarheid hier? Wat is regtig die waarheid? Dan het daar iets gebeur wat ek gedink het. Ek het gedink, ekskuus julle, ek het gedink, maar jene maak is sleg. Ek is 'n vrotsige bakker. Ek weet glad nie hoe om te bak nie. Ek weet nie eens hoekom het ek dit gedoen nie. Al daai negatiewe goeders. En dit wat ons gedink het, het geboorte geskenk aan die gevoel, aan die emosie wat uitgekom het. Ek is niks werd.
Hoe het jy opgetree? Hang af watter persoonlikheid jy het, of jy 'n veg of 'n vlugpersoon is. Ek het 'n pity party gehou of ek het vir haar fortuin vertel. En wat was die resultaat daarvan? Ek sit onder diep in my pity party gat, of ek het verhoudinge opgemors en vir haar gesê, luister Tannie, jy kan regtig maar die koek vat daar waar die son nie skyn nie. En dit sommer voor die dominee se vrou en die ouderlinge en wie ook al almal nog gedoen. En daai resultaat van my optrede bring terug na wat ek gedink het. Dit gaan versterk hoe sleg ek is. Kan julle dit sien? Dis nou baie neutrale, eenvoudige verduideliking. Voorbeeld. Maar met hierdie model kan jy letterlik enige iets in jou lewe kan mens deurwerk. Maar nou sit ons nog steeds met die nare gevoel. Ek is 'n mislukking. Dan kom ons terug met die goeie vrae en ons doen 'n model uit 'n ander hoek uit. En ons onderwerp bly nog steeds, die koek is droog. Maar as ek nou vir julle kan sê, ek vat julle in hierdie instapkas in, met al die gedagtes in die wêreld daaroor, oor enige situasie van jou, is daar letterlik 'n kas vol ander opsies. Dis die amazingste opsies. Maar nou gaan glo ons, ek is 'n mislukking en ek kan nie bak nie. Wat is ons besluit om 'n gedagte te vat soos, ek is jammer sy dink die koek is droog. Is dit 'n manier waarop jy daaroor kan dink? Haar smaak verander, is anders as myne. Dit is een mens se opinie. Jou gedagte gee geboorte aan jou gevoel. Met ander woorde, jou gevoel wat dan uitkom is, ek moet volgende keer onthou se koeke bak om koeke te maak wat meer vir ander smaak ook is. Vir iemand wat hou van 'n klammerkoek. Hoe gaan dit jou laat optree? Ag, ek is jammer Tannie Sunny om te hoor daarvan. Ek sal bietjie onthou om volgende keer klammerkoeke vir Tannie ook te maak. Wat is die resultaat daarvan? Ag, dankie my kind. Weet jy, ek het volgende jaar, is dit my 80ste verjaarsdag. Sê jy asseblief my koekbak daarvoor. En wat bring dit weer vir ons terug na toe? By ons gedagte, ons oorspronklike gedagte, mense verskil. 'n Situasie wat so ongelooflik volatiel kon gewees het. 'n Situasie wat so seer maak oor wat ek dink. En nou ook oor COVID. Wat het regtig gebeur? COVID-19 is hier. Wat dink ons daaroor? Ons gaan dood. En ons luister al die conspiracy theories wat vertel dis die einde van die wêreld en almal het saam gekonkel om hierdie verskriklike virus hier te kry en dis deel van die Illuminati en al daai goeters. Wat se gevoelens gaan jy hê daaroor? Angs. Angs. Ongelooflik bang, onseker. Jy weet nie wat gaan aan nie. Jy's kort van draad. Jy eet, jy buffer. Jy weet nie hoe om aan te gaan nie. Jy sink net al hoe verder af. En wat is die resultaat daarvan? Die hele huis is later omgekrap, want jy is omgekrap. En dit vertel net weer vir jou, hier is groot moeilikheid. Nou met COVID-19, en wat ons nou gesê het, wat ons die valse idee het, van dat ons weet wat gaan gebeur. En dis presies wat dit is, dis 'n valse idee. Ons weet net wat vandag gebeur. Al ons voorspellings,
almal van ons wat iets te sê gehad het oor 2020, was 5000 keer verkeerd. Niemand van ons het COVID-19 sien kom nie. Maar nou wil ons slim genoeg wees om te voorspel, goed en sleg, wat vorentoe gaan gebeur. En ek wil vir julle offer, dat niemand van ons weet hoe lyk môre nie. Die energie wat jy gebruik om te besluit, doom and gloom, hoe verskriklik dit is, wat gaan gebeur met COVID-19, met ons verhoudinge, met ons ekonomie, met ons besighede, met ons land, met al hierdie dinge, wil ek vir julle sê, ons weet nie. Nou, hoekom kies ons nie om die goeie te glo nie? Kom ons stap in ons gedagtekas in en ons kyk watter ander gedagtes is daar wat ons oor COVID-19 kan glo. Wat kan ons glo? Dis 'n tyd van leer. Dis 'n tyd van nuwe tegnologie. Daar sal planne wees. Daar is nuwe idees. Dis 'n skepende tyd. Dis 'n kreatiewe tyd. Dis 'n sabbatstyd. Doen 'n bietjie moeite en kyk waaroor kan jy alles bedink in hierdie COVID-tyd. Watse deure maak dit oop? Wie het jy lanklaas gebel? Vir wie kan jy uitreik na toe? In plaas van om net stil binne toe te skerm, hoe lyk jou puzzelstukkie? Is dit nie dalk deel van jou puzzelstukkie om uit te reik nie? Hoekom reik jy nie uit nie? Oor jou gevoelens en jou gedagtes? Doen 'n thought download, laat ons praat daaroor. Laat ons kyk waartoe dit lei. Want in hierdie COVID-tyd, waar die kerk gebou toe gegaan het, het die kerk gefloreer. Boodskappe is versprei na mense toe, wat nooit in die kerk kom nie. Mense wat nooit die boodskap sou gehoor het nie, het dit aangeraak. Dinge wat bestem was vir kwaad, het God omgedraai na goed. En dit is die God wie ons dien. Dit is die God wie ek en jy dien en wat ons aan die gang hou. Nou, dink ek, ons is op 'n uur, kyk bietjie waar staan julle met julle gedagtes. En hoe wil julle dink? Want jou grootvrou gaan vir jou sê, luister, dit gaan nie werk nie. Luister, hierdie goed is 'n klomp nonsens. Luister, solank soos wat ons gelê het op die bank en series kyk het, was die wêreld oukei. Ek gaan nie gewig verloor nie, vergeet dit. Ek gaan nie 'n verandering maak nie, vergeet dit. En onthou, niks gaan gebeur as jy nie ongemaklik raak nie. Ons geldeenheid hierso vir verandering is ongemak. En dit is waarmee jy gaan sit en gaan weet, luister, dit is oukei. Niks het verkeerd geloop as ek ongemaklik is nie. Dis presies hoe dit moet wees. Dis presies hoe dit moet wees om iets te bereik. Om jou puzzleblokkie vol te maak. Dit kom nie net nie. Dis nie net hierdie rainbows en daisies en alles is so oukei en ag mense, dit word effortlessly gedoen nie. Dit kos ons ongemak en dis oukei want ons kan dit doen. Dis hoekom ons daar is vir mekaar want ons kan dit doen. Doen hierdie week voor thought downloads. Ek voel nog want ek kom van Transvaal af, so ek kan hoof ook in plaas van hoof. Maar ek leer dit en ek kom eendag daarby, maar dan hoof ek weer party daar en dan wil my kinders iets oorkom. So kom ons doen thought downloads en begin met 'n model as jy kan. Ek kan vir julle dit aanstuur ook. En dit maak regtig die verskil. En as daar 'n oorlog rondom jou uitbreek, gaan staan net 'n stukkie stil en pause, sela en sê wat gaan hier aan? Wat is die waarheid hier?
en hou aan vir jou vra, wat is die waarheid, tot jy by die regte antwoord uitkom. Dankie julle, is daar enige vrae? Ons is nou al oor 'n uur. Unmute julle self, dat julle kan gesels. Nee, ek nie. Julle is welkom om my enige vraag te WhatsApp of te e-mail. Julle almal het al 2 van my. En as jy voel luister as iets waaroor ons moet praat, dan doen ons dit. Hierdie COVID tyd is regtig vir my 'n tydjie van, en ons staan al aan die einde. Nou begin ons met die bang vir die nuwe lewe. Hoe hanteer ons die lewe na COVID? Weet ons nog hoe met mense te praat? En enige tyd laat weet dat ons hierdeur werk en praat en al die dinge.